Oh, prijs die naam van de Heer. Hartelijke welkom van mijn kant af. Baie dankie dat u ingeschakeld het bij hierdie live programma. Ons is bezig met een baie ernstige boodschap. En mag die Heer voor ons guns geven. Dat is absoluut hierdie waarhede beter zal verstaan als ooit. Beter zal verstaan als ooit. Hartelijke welkom. Ek gaan gou-gou een paar groet met die liefde van die Heere. Baie, baie dankie dat u ingeskakel het en mag die Heere werkelijk waar u seën. Baie dankie dat u ingeskakel. Kom, ek groet gou 'n paar. Marlene, Letty, baie, baie welkom. Johan, Johan, ja, Annelie, Matthijsen, baie, baie dankie dat jy ingeskakel het. Juliane Brits, Susanne Roslee, Marlene Traut, hartelijke welkom aan julle. Daar sy, laat die haarkies kom, ons gaan een fantastische tijd hê. Sina van der Merwe, Ria Legrandsie, Nant van my kant af, baie dankie vir julle groet en seënwense. Dan Suzette Venter, Bessie Swanepoel, mag die Heere werkelijk waar, deur sy woord, diep in ons harte inspreek. Hier is een baie belangrike onderwerp nie, wat nie oor baie gepraat word nie. Daar word bitter min oor dit gepraat, maar ons gaan werkelijk waar nie mense in duisternis hou nie. Is dit correct? Ons gaan die Heere een wonderlijke kans gee. Jan van Nibia, ek is so blij, julle is ingeskakel. Dankie vir die hele lijn, Suzette, Harkies, baie, baie dankie. Mag die Heere u rijklik seën en mag hierdie dienst van groot waarde wees. Ek gaan net nog so paar groet. Marlene Traut, hartelijk welkom. Nou ja, geliefdes, ons het soveel om te deel vanaand. Ons werkelijk waar na waarhede kyk wat net die woord vir ons kan gee en kan bring. En die gebed van my hart is dat hierdie uitsending 'n baie groot blessing sal wees. Annelies Lenting en Juliane Brits, hartelijk welkom. Dankie vir elke haarkie en dankie vir die geleentheid wat ons nog het om te kan bedien. Die Heer is baie, baie goed vir ons om uit te saai en die woord van die Heer te verkondig. Nou ja, geliefdes, ons gaan saam bid en ek wil u as bidder vra om saam met my te staan in gebed, terwyl ons nou die troon van die Heere gaan nader. Onse Vader, baie, baie dankie vir hierdie voorreg, vir hierdie geleentheid. Ek besef, Heere, dit is een groot geleentheid. Dit is absoluut die geleentheid, Heere, wat ons net ons harte oopmaak en dankie dat u so getrou is. Heilige Gees, dat die woord salf en dat ons harte jubel en ons harte, ons siel en gees word verkoop deur die lewende woord. Ek bid in besonder vir elke persoon vanavond wat aansla ervaar, wat deur baie, baie, baie moeilik, ek sien een solid muur voor talle mense. Vader, ek bid in die naam van Jesus, u sê het gekom om vrylating aan te kondig, en nie het net gekom om vrylating aan te kondig, nie het gekom om die poorte van die hel oop te breek, so dat mense vry, bevry kan wees, om saam met Jesus na die paradijs toe te gaan. Die eerste ling, die eerste gerf, wat aan die Heere geoffer word. Seën vanaand hierdie uitsending, is my gebed in die mooiste naam. Ek roep nou en ek beroem my op die naam van die Heere, wat 'n sterk toring is
En ek bid, Here, dat U woord, absoluut deur die bloed van Jesus, vir ons baie powerful vanavond sal bedien. En ek vraag al hierdie dinge net uit genade, in die mooiste naam van ons koning en ons verlosser, Jesus Christus. Amen. Baie, baie dankie dat jy ingeskakel is. En ek gaan dadelijk begin met die bediening van die woord. Ons kon gisteraand nie heeltemal klaar bedien nie. So ek gaan net voort, ek het soveel om met jy te deel. Die heel belangrikste, as jy gisteraand geniet het, as het vir jou openbaring was, dan is jy verskriklik welkom om net so hartjie te gooi en vir Jesus al die eer te gee en die Heilige Gees wat vir ons help so dat die woord bedien mag word op een baie, baie besondere wyse. Mag die Heere naby wees aan elke persoon en mag die heerlikheid van die Heere vanaan in elke hart manifesteer. Ek bid al hierdie dinge en ek vraag dit, ek smeek dit van die Heere af. Belinda en Ria, ook aan julle, een hartelike welkom. Nou ja, dierbaar is, ons het gisteraan gekyk, bekend kyk, en ons thema is die oordeel. Daar is twee oordele. Die een is die regte stoel oordeel, en dit is net die kinders van die Here wat voor die regte stoel oordeel gaan staan, en daar, jy is gered, maar dis daar waar jy loon gaan ontvang, wat die Heere jou graag wil beloon vir wat jy beteken vir die Heere in sy bediening en op aarde in sy koninkryk. En daarom het ons ook gesien hoe die apostel, hoe Moses, hoe selfs Jesus ween en sy hart uitgiet, omdat hy hulle so lief het, en hy wil nie hê, hulle moet die hemel mis nie. Maar die mens maak sy eie keuses, en die mens, dat is baie mens, hy wil niks van God af weet, maar dank die Heere, die uitsending soos hierdie, word daar baie siele gered, en nader, kom net nader aan die Heere. Nou kom ons begin, waar Paulus dan vir ons sê, ek huil verskriklik, ek ween oor julle, en as een verskil om te huil, om te ween, is hier uit jou gees, uit jou gut, naderhand het jy nie, jy het nie eens woorde, dis net een sachting van smart, wat in jou gees is, en Paulus sê, want baie van wie ek sê, en nou ook onder trane dit sê, hy het so passie vir die redding, hy sê, ek het baie al met julle gepraat oor dit, en die redding wat saam met dit gaan, en soveel mense het afgewyk van die waarheid af, en hy sê, onder trane, en baie wandel saam met die vijand, en as vijande van die kruis van Christus. Dis Filippense 3 vers 18. Kom ons kyk, wat sê die woord verder. So ons het gekyk, dat hierdie is een uiterste belangrike waarheid, dat mense nie verlore sal gaan. En ons gaan vanavond die skrif sien, vir wie is die hel voorbereid. En u gaan dit mooi verstaan, en niemand hoef, geen persoon hoef in die hel te beland, want Jesus het klaar een offer gemaakt, het klaar, hy die prijs betaal, ek sê die prijs betaal, so dat elkeen van ons, absoluut, op die weg, deur die deur, Jesus Christus, reg uit na die troonkamer, toegang het, die bruiloftsmaal, wat vir ons wag, ons gaan nou al daar die tekste die gaan, ek het so ontsaglike hoeveelheid werk. Dankie vir u inskakeling,
En ek wil ook net vir die Here sê, ek is ontzaglik dankbaar dat ons hier die geleentheid het. Nou ja, kom ons begin. En ons, ek noem net gou die name, trane. En ek dink daar moet weer meer predikers wees, wat trane stop oor siele, se verandering en siele wat na Christus te kom. Daar moet absoluut die passion wees, dis asof dit verlore geraak het. En nou in hierdie COVID is daar so lauwheid, dis asof baie terugsit en terugstaan, omdat jy weet daar soveel beperkinge is, maar my geliefde, ons het die genade van die Here en die roepstem en die aanduiding van die Heilige Gees gekry, dis wat ons moet doen, en nog nooit het so gedoen nie, maar dank die Here, ons kan absoluut in die sitkamer, daar waar jy lekker warm in die bed sit, in die studeerkamer, na jy toe kom, dier hierdie uitsending. Goed, Moses was op 'n punt wat hy sê, hy is bereid dat die Here sy naam uit die boek, dis die boek van die lewe, sal haal, as die volk net tot redding sal kom. Ja, dis een hart, dis Moses se hart, een hart van liefde. Jeremia sê dieselfde, dat hy soveel trane, en Paulus sê dit nou ook vir ons, en dan Jesus sê, ek wil toe hy oor die bult kom, en hy kyk op die stad af, en allemaal wil roep uit, want hy het verwag, dat hy wie op die perd kom, en tussen kom Jesus, op een jong eseling, dit beteken, donkie, wat nog nooit iemand op gesit het, of gerei het, en dit beteken, daar die oomblik, toe hulle daar die donkie bring, toe weet die donkie, en hy kan ervaar, hy wie nou op my rug klim, is die skepper van hemel en van die aarde. Ek is die skepsel, en hy is die skepper. En, nou ja, dit was een hartseer saak, want die Here gaan stilstaan, en oor die hele stad gekyk, en hy sê, ek het soveel my liefde en my passion vir julle gegee, maar julle wou dit nie. Julle wou dit nie vat nie, en die gevolg is, die Here sê, ons het gestrand daar die tekst deurgaan, dat een sluier is nou oor hulle oor, want dit is een smartvolle tyd. Nou ja, my geliefdes, ek dink daar is te veel verharde harte, en vooral vir mense wat in bediening staan, wat gebeur, hoekom raak mense hart, hoekom raak mense se hart soos 'n klip? Dit is as gevolg van teleurstellings. As jy die een teleurstelling na die ander teleurstelling kry, en baie keer loop dinge so skeef vir mense, en onmiddellik, dan die eerste wat hulle sê, dit help nie, ek bid nie, want kyk wat gebeur nou, met my, en kyk wat gaan nou aan, nou dit is die vyandse taal daar, en ek vraag vir in die naam van Jesus, you dare not listen to him, jy luister nie na hom nie, want Jesus Christus het vir jou gesterf, jou naam is geskryf in die boek van die lewe, en jou pad hardloop na die troon van God, en die wonderlijke bruiloftsmaal, een van die grootste gebeurtenis in die kind van die Here se lewe. Ja, daar is baie mense, jy weet, vir man is een skande om te huil, kom ek sê vir jou, dis real preachers, dis regtig op ware en opregte predikers wat een traan kan stop, dit is niks met cowboys don't cry, as jy weet hoe diep die Here my uitgehaal het, en talle kere wanneer ek bedien, en die salwing van die Heilige Gees oor my kom, dan besef ek, dis net die genade van die Here, stem jy saam met my, en daarom, as die traan stort, ek gaan nie verskoning maak, of verskoning vra nie.
die tweede, of die plek waar ons nou wil kom is, wat is die hel? Daar is twee vrae. Wat beteken die hel en wie is bestem om naar die hel toe te gaan of so toe te gaan? Ons allemaal, dalk, het al gehoor hoe Jezus keer op keer hierdie frase gebruik het en Jezus het baie daarvan gepraat en die Bijbel is vol van dit. Een van die wat ons wil uitvind, ons eerste vraag, wat betekent die hel? Nou, dit is een see van een lake of fire, soos een rivier, een lake en al die gassen, al die brimstone, die swaal wat brand. Dan Jezus' term buitenste duisternis. Daar die term betekent dat jij buitenkant die beheer en onder die weg is van die oor van die Heer af en sy genade om je ziel te red. Dis wat het betekent om in die buitenste duisternis. Dit betekent jij is veroordeel, jy het nooit die Heer gedien, jy het nooit Jezus aangeneem as jou persoonlijke verlosser en zaligmaker. En nou is die gevolge, daar die echo, wat van die wit troon word al die ongelooviges, al die duivel aanbidders, al die Satan aanbidders, allemaal die gelaster het teen die Here en is gesondig het teen die Heilige Geest. Dis die sonde wat nooit vergewe kan word nie. Ons het een geval waar een vrou skenking gemaakt het vir die, en dis duidelijk daar genoem dat die Heilige Geest het haar wakker gemaakt en nou ja, dit het vir een jaar het het mooi geloop en toe ewe skielik, toe draai alles en nou ja, niks verander. Al dink mense, ek kan met geld of posisie of iets verander. Luister, die Here het die laaste sê. Ek sê, Jezus het die laaste sê. Buitenste duisternis of die volgende termen is die dood. Die dood, die verlore siele. Dit beteken nie fysisk miskien duisternis nie, maar dit beteken meer, en die oorspronkelijke geef vir ons meer die picture, word picture hiervan, is dat as jy van God afweg is, onthou God is die lig, hy is lig, hy woon in 'n ontoeganklike lig, vir ons in die vlees kan ons geen toegang hê, tot ons sal verkoel, net daar, maar, buitense duisternis beteken, dat jy sal nooit weer die genade van God voor kan bid nie, jy kan jou Bybel deurlees, en jy kan om 20 deurlees, as daar veroordeling is, is jy in die buitenste duisternis, en dit, die gevolge, is geweldig. Dit spreek nie so veel van die fysische donkerheid, ek wil jy moet die begrip verstaan, want onthou, daar's lyk, daar's holes, wat vol kookwater is, waar mense is, en gepynig word, en alles wat daarmee saamgaan. En as vuur brand, dan is daar lig, al is het net een dim lig, maar at least jy kan lig, kan jy sien. So, dit is nie pikgiet donker nie, dit is donker, maar dit word illuminate deur die vlamme en die vuur wat dag en nacht brand. Dit is een verskrikkelike gedachte. Wat het beteken is eintlik baie erger as wat ons dink, dis maar net die buitenste duisternis. Dis baie erger, want die ergste wat die mens, luister nou mooi wat ek vir jy sê, die ergste wat die mens ooit kan tref, is om vir ewig en vir altyd
verwijderd te wees van God. Met andere woorden, jy sal nooit weer kan bid tot God. Jy sal nooit weer een antwoord op gebed kry. Goodness me, dit is afgryslik. Dit moet vreselijk wees. En die ergste is daar die laatste woorden, want God gaan die aanduiding gee vir die ongelowiges. En daar die woorden, dat is net een uitspraak, dat is een uitspraak by die rechterstoel oordeel, daar die uitspraak sê, mooi, goeie en getrouwe dienste, gaan in die heerlijkheid van my Vader, gaan in die heerlijkheid van my Vader. Dis wanneer ons in die huis van my Vader ingaan. Die wat nou reeds ons vooruit gegaan het en in die hemel is, hulle is allemaal in die paradijs. Maar wanneer die oomblik aanbreek, die basijn en die geklank en die geroep van die aartsengel, dan gaan hulle lichaam, dit kost net een DNA, een korrelkie, maar jy gaan opstandings, een verheerlikte lichaam heen. Jy gaan soos Jesus wees. En die woord van die Here sê, ons gaan deur die licht trek en ons gaan Jesus tegemoet gaan in die licht. Is jy nie dankbaar? Ons het een hoop. Ek weet nie, die wereld is in so hoopelose toestand. Maar moet nie laat hierdie wereld jou leven regeer of dikteer nie. Ek wil vir u sê, in die naam van Jesus, daar is hoop op hoop. Ek sê daar is hoop op hoop in die magtige naam van die Here. Kom aan, help my daarso. Daar is hoop op hoop in die magtige naam van Jesus Christus. Goed, nou Leia, nou het ek al die verstellingsie so recht, wat ek graag wil hê. Dit is die ergste woorde waarmee die mens moet saamlewe. Onthou dat jy gaan alles kan onthou. Jy sal elke preek wat jy gedink het, ach, ek sal maar volgende keer my lewe, my saak met die Here reg, want jy sal dit onthou. Want daar die rykman, wat sy oor ophef in die vlamme, hy het alles onthou, hy het so in detail onthou, dat hy gevra het, dat Lazarus in die dode is, opgewek of gestuur sal word na sy vyf boeties. Hy het nog vyf broers wat verlore is. En hy sê dat hulle nie beland in hierdie plek. Luister, laat dit duidelik wees, daar is net een van twee plekke. Daar is nie een middenpad of een middenweg in die woord van God. Of die ewige heerlijkheid, die ewige heerlijkheid saam met Jesus, ons as die bruid, en hy is die bruidegom, of die ewige oordeel, veroordeling, en dit, en daardie bestemming, is in die helse vlamme, wat voorbereid is. Matteus 7:23, kom Jesus, en hy spreek hierdie geweldige saak aan. En dan sal ek aan hulle sê, luister mooi, ek het julle nooit geken. Ga weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Hoe kan God sê, hoe kan Jesus, hoe kan die Vader sê, ek jou nooit geken, want Jesus sê, as jy my aanneem, as jy nie een skaap van my in die evangelie, gaan ek jou voorstel, daardie voorstelling is van uiterste belang. Hoor wat ek vir jy sê, dit is van uiterste belang, want daardie voorstelling weet God van, Jesus wat vir jou gesterf het, dit is van belang. Maar as jy hom nooit aangeneem het, hom nooit as koning in jou leven aangeneem het, dan is die verskrikkelike woorde gaan weg. Jy het nooit moeite gedoen om jou hart vir my te gee. So die woorde is waar wat die oordeel betref. Gaan weg, ek het jou nooit, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Nou, ongeregtigheid
ons allemaal deel met dit, maar ek dank die Heere, hy as die rechtvaardige, het vir ons as die onrechtvaardiges gesterf, en nou is my verlede, my sonde, en elke sonde wat ek nog gaan pleeg, is onder die bloed, en het bloed het het weggewas, dit is die woord van die Heere sê, dit is verwyder, so ver as die ooste van die weste, dit is in die diepte van die see gegooi, en daar is niks nie, dis genade. Ek sê, kom ons gee die Heere, net lof en eer, bas los met die wonderlike hart, dit is genade. Die volgende tekst is vreselijk. En dan sal ek aan hulle sê, ek het jou nooit geken nie, gaan weg. Matteus 25, 41, sê, as jy nie jou hart vir die Heere gee nie, as jy nie jou saak met die Heere recht maak, met ander woorde, jy volg, jy mag ook sê, maar ek dien nie die Satan. Die feit dat jy nie jou keuse gemaak het in hierdie lewe, want dit is hoekom die Heere vir ons hier een regverdige kans gee. Niemand word in die hemel ingedwing of met een sweep aangejaag. Nee, ons stap daarin in vrye wil, want ons Jesus so lief, dat hy gesterf het vir ons, en dat ons naam geskryf is in die boek van die lewe. Maar nou, die woord van die Heere praat van die res, hulle is belaai met die vloek. Vloek is een vervloeking. Nou, Jesus is duidelik in Matteus 25, 41, dan sal hy ook vir die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my. Hoor weer daar die woorde, daar die refrein, gaan weg van my, jylle vervloektes. De ander woorde, is so belaai met die vloek. Baie mense dink, hy mag dat suksesvol wees in besigheid, en mag dat baie geld verdien, en die mens dink, dit is al, om goud te hee, en dit, nee. Die belangrikste waarheid in jou leven is, dat jou siel is gewas deur die bloed van Jesus, en jou gees is gereinig, en Jesus woon nou in jou. Die res spreek Jesus baie aan, baie sterk aan. Hy sê, gaan weg van my, jylle vervloektes. Vervloektes. In die ewige, luister nou mooi, in die ewige vuur, en hier is die tekst wat vir ons kwalificeer, vir wie is die hel voorbereid? Kom ek lees om weer, gaan weg van my, jylle vervloektes, in die ewige vuur, wat bereid is vir die duivel en sy engele. Onthou die derde van die engele, wat nou bekend staan is demone. Nou, hulle allemaal, die Bybel sê die, gaan weg, jylle vervloektes, hulle word weggewerp, en jylle gaan na die plek wat bereid is, die Heere het hierdie plek geskep, wat bereid is vir die duivel en sy engele. Nou kom ons kyk verder, wat sê die woord, om nooit weer, luister nou baie mooi, om nooit weer in die teenwoordigheid van die Heere te wees, om nooit weer daar die heerlike kracht van God te kan ervaar, om nooit weer in Godse teenwoordigheid sy salwing te kan staan, dit is die ergste, dit is die vreselijkste wat ooit kan gebeur. Nou die woord is baie duidelik in 2 Tessalonisense 1 vers 9, want ons moet die weg kies, die Heere sê dit vir ons, en dit is al ons voorrechte wat ons sê. Mense dink dis hulle recht, it's my right, it's my human right, en al die dinge. Nee. Ons het voorrechte. Dis God wat vir ons die asem gee, die stuursel, dat jou hart kom. Dis die Heere. So we owe it all, I said, we owe it all to Jesus. Dis waar. Jy het een skuld wat jy nooit kan betaal nie,
En dis die prys wat Jesus vir jou betaal het. Jesus dwing niemand nie, maar die korrekte is, dat jy nie onder die vervloeking bly nie, maar onder dit uitkom, die duisternis uitkom, en oorstap in die lig, en onder die koningskap van Jesus jou lewe gee. Hulle sal as straf ondergaan. 2 Tessalonisense 1 vers 9, laat die tekst vir, hier stel mense wat aantekeninge maak. 2 Tessalonisense 1 vers 9, hulle sal as straf ondergaan. Nou kom ek leer net gauw vir een baie belangrike saak, tussen straf en beproeving. As kinders van die Here gaan ons van tyd tot tyd deur 'n woestyn, gaan ons deur 'n beproefdheid, gaan ons deur 'n vuurgloed, dit is so. Maar dis nie om ons te verwoes nie, dit is om ons te help, sodat ons absoluut getemper is, hard en vas kan staan, onbeweeglik, om Jesus tegemoet te gaan. Maar hulle, wie nie gereed is nie, nou daar word discipline genoem, maar hulle wat nie gereed is nie, vir hulle is dit straf. Daarom sê ek net 'n krimineel word gestraf, 'n kind van die Here. Baie kinders van die Here sê, o, die Here straf my nou weer vir dit. Die Here straf niemand. Hy disciplineer jou en my as kinders van hom, sodat ons lewe op aarde, dis vir jou, om jou lewe op aarde baie makliker te maak. So is baie duidelik dat hierdie plek is voorberei vir die vyand en sy engele, en natuurlik almal wat jy kan net een van twee, of jy dien Jesus wat vir jou gesterf het, of jy dien die vyand. Hy sê, ek het my vader, en dis vir julle aanbid, maar julle het die duivel as julle vader. Die woord is baie duidelik. Om te weet, jy is verban. Jy is totaal verban. Jy is verban van God af, sal die vreselikste gedagte, net die gedagte, is so gripping, is so surreal, dit is verskriklik. Dan sal mense eerder die volgende wens. Kyk wat gaan mense doen. Wat gaan hulle eerder wens? Omdat hulle besef, hulle nou onder die oordeel van die Here staan. En hulle is belaai met die vloeke. Hulle is belaai, vervloektes. Die Bybel is baie duidelik. Nou in Markus 14:21, hy sê, die meeste gaan hierdie uitspraak sê, ek wens ek was nooit gered nie. Markus 14:21 sê, die seun van die mens gaan wel heen soos daar van hom geskrywe is. Met ander woorde, hy het gesterwe en hy gaan heen, hy gaan terug hemel toe, maar wie daar die man, deur wie die seun van die mens verraai is. Met ander woorde, luister, as jy nie God voluit dien nie, en as jy maar halfhartig, dan, en jy nie opstaan vir die werk van die Here, dis is soos verraai. Jy, nou, die woord is baie duidelik, daar van hom het geskui is, maar wie daardie, wie die seun van die mens verraai, dit sou vir hom goed gewees het, sou vir hom beter gewees het, as daardie man of daardie persoon nie gebore was nie. Dit sou eintlik beter gewees het, dat daar nooit 'n bestaan sou gewees het nie. Kom ons kyk verder, en ons gaan verder met die volgende skrifte. Die Nuwe Testament maak baie melding van 'n kans, maar die Nuwe Testament maak dit ook baie duidelik vir ons, as jy die geleentheid, die aangename tyd wat ons nou het, om die Here te dien, die Here aan te neem, dan, sê die woord van die Here, is daar 'n ander verskrikking, 'n ander ramp, en dit is
mense wat besef, ek gaan nooit weer 'n kans kry om hersel te word of gerestoreer te word. Die Bybel praat van albei, van beide die hemel en die hel in hierdie volgende vertaling en hierdie volgende tekstvers. Hebreërs 6 vers 2 praat van die ewige lewe en die ewige oordeel. Kom ons lees Hebreërs 6 vers 2. Van die leer van die doop, hy skakel hier in, hy praat van die leer van die doop, met ander woorde, die gehoorsaamheidsstap van die doop. Hy sê die leer van die doop en van die handoplegging, dis hoe seën, dis hoe salwing, dis hoe blessing mantels op mense geplaas word. En deur die handoplegging van die opstanding, met ander woorde mense verstaan, dat Jesus het opgestaan en sy kerk functioneer, en elke keer wat die hande op jou gelê word, my broers, al die seën, al die blessing is aan jou kant. Hy sê van die leer, van die doop en van die handoplegging, opstanding van die dode. Halleluja! Niemand gaan in die graf bly. Die opstanding van hulle wat gereed is om hulle koning te ontmoet en van die ewige oordeel. Luister die terminologie wat hier gebruik word. Die leer van die doop, van die handoplegging, van die opstanding van die dode en die ewige. Dit is vir ewig, dit is vir altyd, as jy gered is na Jesus toe. Maar vir hom, wie Jesus nooit aangeneem het, dit sal 'n verskriklike oordeel wees. Nie net 'n oordeel nie, 'n ewige, 'n everlasting. It will be forever. Daar's geen einde aan dit, daar's geen ander kans nie. Markus 3 vers 29, skryf hierdie neer as jy aantekeninge maak. Markus 3 29, en hierdie is baie gevaarlike een. Maar wie teen die Heilige Gees gelaster het, het geen vergifnis tot in ewigheid nie, maar is skuldig aan die ewige, hoor nou mooi, die ewige oordeel. Ons het nou weer, die vorige tekst, praat Jesus van die ewige oordeel. Nou Jesus sê, jy kan die Vader vloek, jy kan my vloek, of jy kan wat ook al kwytraak, maar as jy die Heilige Gees gekwens het, as jy die Heilige Gees verhinder het, en die Heilige Gees hy sal net onttrek, dan sê die woord van die Here, daardie sonde sal jou nooit vergeef word nie, en dit is tot in ewigheid, maar is skuldig, en hulle deel is die ewige oordeel. Laat ons baie duidelik vanaand verstaan, van die volheid van die Godheid is die Heilige Gees baie teer, baie teer, baie tender, en dit is duidelik dat Jesus wil hê elke een moet in die pearly gates die hemele instap. Verstaan jy? Kom ons vat dit as 'n woord van die Here af. Daniël 12 vers 2 praat van 'n ewige ontnugtering. Dis asof mense dink hulle gaan vir ewig lewe en ewig aangaan soos hulle aangaan. Nee. Dit is 'n ontnugtering, maar as daar is nie 'n ommekeer nie, dit is dan so bestem, en dit bly vir ewig so. Kom ons lees Daniël 12 vers 2, en baie van die wat in die stof van die aarde, met ander woorde, slaap, hulle is in die, luister, die kinders van die Here is in die hemel, net hulle liggaam, die stof, is in die stof, want het kom uit die stof uit, die klei, en sal ontwaak, sommige, luister nou mooi, hier kwalificeer die Here net hierdie twee plekke, van die eindtyd of die ewige lewe,
sommige tot die ewige lewe. Nou, wie en wat is die ewige lewe? Jezus sê, ek is die weg, die ware, die ewige lewe. Kom ons gee Jezus die beste lof op. Kom ons gee Jezus. Hy sê, tot die ewige lewe. En die hartseer van hierdie tekst, dis nie waar hy eindig. Hy praat nou en sommige tot die groot smaatheid. Dit spreek van smarte, dit spreek van pyniging, dit spreek van absoluut smaat, daar's nie rust nie, daar's nie een minuut sonder pyn nie, dis verskriklik. Die lewe sommige tot die groot smaatheid vir die ewige afgryslik. Dis hoe Jesus het beskryf. Al hierdie tekste is in die woord om vir u en my te help dat ons beter dit kan verstaan. Kom ons kyk verder, wat sê die woord rondom hierdie geweldige onderwerp. In Matteus 25 vers 46 sê die woord dat vir hulle wie die hemel gemis het, kom ons sê net nog een keer dankie, dat ons gewas is deur die bloed van Jesus, en Jesus is ons ewige heerlikheid, en hy is die ewige lewe. As jy Jesus ontvang, sê die woord van die, sal jy sterwe, al het jy gesterwe, sal jy lewe, al het jy gesterwe. Halleluja, want jy gaan nie die tweede dood, die tweede dood is daar die verskriklike punishment, die vreselike pyniging, wat vir ewig sal aanhou. Maar die teendeel ook daarvan is, hulle wie na Jesus toe is, hulle wie Jesus ontvang het, hulle is vir ewig en vir ewig en vir altyd by die Here. Hy sê, sommige tot die ewige straf, maar die regverdig is. Hoe word ek en jy geregverdig? Deur die bloed van Jesus Christus, die offer van Jesus, wat my siel was, dat ek skoon is, witter as wol, witter as sneeu. Dis net die Here wat daar die heerlikheid gee. Maar die regverdig is in die ewige lewe. Halleluja. Ons moet nou die haartjies gee terwyl ons dit kan gee, want dit gaan nou begin baie warm raak. Ons gaan nou baie dieper indelf in hierdie onnaspeurlike rykdom wat in die woord van God opgeteken is. 2 Tessalonisense 1 vers 9 praat van hierdie ewige straf, hierdie ewige destruction. Luister, hulle sal as straf ondergaan. Luister mooi. Waar is dit? Ondergaan. Waarheen? Na die onderste van die aarde. Dis waar die hel is. Dis waar die hel is. Dis waar die doderyk is. Hulle wat gestraf, sal ondergaan 'n ewige verderf. Met ander woorde, jy sal wens om dood te gaan, maar jy sal nooit 'n ewige verderf. Verderf beteken, het jy al gesien as brood of kos bederf is, dan groei noem ek het nou nie eens die woord vir dit, maar jy weet, dit is want die, en dan sal mense sê, gooi hierdie brood weg, want dit is bederf, dit is afgryslik, dit is nie smaaklik nie. Nou die Bybel is baie, baie duidelik, hy sê, dit is 'n ewige bederf, weg. Luister, hier is die ergste. Weg van die aangesig van die Here en van die heerlikheid van sy sterkte. Het u geweet, dis sy sterkte wat my laat opstaan in die oggend en jou laat opstaan. Dis sy sterkte wat jy 'n woonplek het, 'n warm bed het vanaand, jy kos om te eet. Dit is sy sterkte, dit is sy heerlikheid. Nou ek gaan verder Matteus 18 vers 8,
En nou praat hy van die volgende, wat ook ewig gaan wees. Hierdie verderwing is een ewige verderwing, een ewige verderf. Maar Jezus praat ook van die ewige lewe vir sy kinders. Maar Matteus 18 vers 8 sê, en as jou hand of jou voet jou laat struikel, kap dit af, gooi dit weg van jou af. Dit is vir jou beter om in die lewe deur te gaan, krepel of vermink, as om twee hande of voete te hê en in die ewige, luister mooi, die ewige vuur gewerp te word. Ek glo, en ek sien dit nou vir die eerste keer, ek glo mense gaan so klats, mense gaan so keer, want die engele gaan hierdie werk doen, dat mense gaan so gil en skree, hulle gaan letterlik ingewerp word. Nie net sagies nie, ingewerp word, in hierdie afgryslike plek, en ons gaan net meer en meer uitbrei daar. Die ergste waarheid is, luister nou baie mooi, die ergste waarheid is, die deur, wie is die deur? Jesus sê, ek is die weg, die waarheid, die ewige lewe. Jy moet deur die deur, dis Jesus, wat jou dan reinig en heilig, deurstap, en dan kan jy, en het jy toegang, tot die hemel, tot die bruiloftsmaal, die paradijs, die huis, van my vader, met die baie wonings, al die wonderlijke waarheid. Die ergste waarheid is, wanneer die deur gesluit is. Daar was een tyd, in die tyd van Noag, en die Bybel sê, soos het was in die dag van Noag, so sal het ook wees, in die laaste dag. Hoe was dit in die dag van Noag? Noag het die boodskap, gepreek van redding, en mense moet hulle saak met die Here regmaak. Hulle het dit nooit gedoen nie. Hulle was te besig met hulle lewe, hulle het nooit rekening gehou met die ewige heerlikheid of die ewige straf. En die Here self het die deur gesluit. Mense roep en sê, Noag, maak vir ons oop. Hy sê, ek kan nie die deur oopmaak, want ek het hom nie gesluit nie. God het hom gesluit. Nou sê Jesus in Openbaring 3, ek dra die sleutels van David. Ek sluit oop, en niemand kan toesluit. Maar as ek toesluit, kan niemand dit oopsluit. Hy praat hier van, as jy Jesus aanneem, en jy gaan deur die poort, that's forever. En niemand kan het van jou wegvat nie, want Jesus het daar die prijs vir jou betaal. Maar die ramp en die rampsalige gedeelte is hulle wie nie dit gemaakt het en in die ewige vuur gevat word en ingewerp word. Nou luister, hierdie kap af, hande, bene, kreep of, dit is nie fysisch, dit is een metafoor. Wat die Here vir my en vir jou wil sê, moenie op daai goed concentreer, moenie op dit concentreer nie, en begin in lijn kom met Godse woord, so dat dit nie vir jou strek, so dat jou lewe op aarde makkeliker gaan wees. Jou redding is deur die genade van die Here, geen werke. Maar ons het baie werk om te doen aan ons siel en ons karakter, ons gees om in te belê. En die Here sê, as iets dan jou pla, hy sê, vat dit uit die weg, kry dit uit die weg, want het sal beter wees om krippel of vermink, as om al by hande. Met ander woorde, Jy is geskape na die beeld van God, verstaande, na die gelykenis, die beeld van God, en jy het nooit God, wie jou geskape het,
God sy eer gegee. Hom gedien met alles wat binnen in jou is, jou hart en jou leven vir Jesus gegee. Dit is geweldig, hierdie is geweldig. As die Here die deur sluit, woe, goodness, Here gee vanavond vir ons baie krag. Maar as die deur oop is, dan, en ek wil vir jy sê, die genade deur, luister, dierbare kyker, as jy nog nooit jou hart vir Jesus gegee het, ek pleit by jou vanavond, ek vra verskriklik mooi, wil jy nie dit oorweeg, en die beste besluit, die heel beste besluit, in jou hele leven maak, dis nie jou polis, wat hoeveel miljoen gaan uitbetaal, die beste, wat met jou, en die beste kees en besluit, wat jy kan maak, is om Jesus aan te neem, en een navolger van Jesus te wees, om vir ewig by Jesus te wees, halleluja, en saam met hom te regeer op die troon. Die ergste waarheid is, wanneer die deur gesluit gaan word. En dit is so waar, dat baie dobbel met hulle lewe. Hulle sien nie die erns nie. Partij mense vra my pastoor, maar moet jy nie bietjie rustiger of kalmer wees? Hoe kan jy, as jy weet mense gaan in die hel gewerk word, en ek het nie gewaarsku, en die amp en die roeping wat op my lewe rus, ek het nooit die mense vertel van die hel nie. Dan sê ek in predikers wat so safe speel, is net prosperity, dit praat net van genade, maar luister, dis nie net genade nie, genade en waarheid. En ek wil vir jy sê, die hel is die waarheid, dis een werkelijkheid, maar die hemel is een groter werkelijkheid. Halleluja, om vir ewig saam met die Here te wees. Nou hoor nou mooi wat sê Matteus 25 vers 10. En onderwyl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom. En die wat gereed was, onderwyl met in hulle handel en wandel, het hulle genoeg olie gekoop. Genoeg olie, sodat hulle lampies kan bly brand. Dis jou verantwoordelikheid. Dis jou verantwoordelikheid dat jy die Here dien, dat jy gee wat in die Here toekom, dat jy tot God roep, jou vertroue in hom plaas, jou geloof vrylaat, dat die Here jou help, jou geloof sterk bou. Dis jou verantwoordelikheid. Luister, die pastoor kan dit nie vir jou doen nie. Jou ma kan dit nie vir jou doen, jou pa, niemand kan dit doen. Die elke moet sy saligheid, sy eie saligheid uitwerk. Jesus het reeds die saligspreking gedoen en sê, dit is volbring, tetelestai. Dit is volbring, alles is betaal. Neem dit nou net aan. Maar later kom toe die ander maagde ook en sê, meneer, maak vir ons oop. Jesus gebruik hier een metafoor, dit gaan nie een fysische, geen ongeredde het toegang tot die hemel, daar, dit bestaan het nie. Maar, dis een metafoor wat Jesus gebruik, wat ons al kan verstaan, en ons verstaan hierdie gelykenis. Maak vir ons oop. En vers 12 van Matteus 25 sê, maar hy antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, hier word het weer vir die hoeveelste keer, in elke tekst sê dit, wat is so ver, hy antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, ek ken julle nie. Nou, geliefdes, hier's baie geliefdes, wat hulle name op die skerm gesit, en ek kan sê, ek ken julle. Ek weet van julle het ons voor gebid, daai kindjie wat verbrand het, en die Here het wonderbaarlik
wondere, wondere wat al plaasgevind het deur die uitsendings. En ek kan sê van julle kenne. Maar dan is daar honderde ander geliefdes wat inskakel wat sy naam nie verskyn nie. Ek kan nie met waarheid sê ek ken julle nie. Hoekom? Omdat julle nooit julle soos op hierdie Facebook blad voorgestel. Nou kan ek sê ek ken julle. Ek weet vernaam as iemand in nood was en die mense het hulle bygestaan in gebed en saam op die pad gestap. Dan kan een mens sê ek ken. Maar as julle nooit julle voorgestel, dan kan ek nooit sê dat ek julle ken. Dit sou alleen wees. Maar omdat julle die goeie pad gekies het, sê die woord van die Here, jy sal kan sê ek ken die Here en die Here sal kan sê ek ken jou, want jy het my naam geëer. Jy het gedoen wat my behaag. Jy het gewerk in my koninkryk. Jy het 'n verskil gemaak op die aarde. En dit is die mooiste en die wonderlikste woorde. Dank die Here vir die bruid. Vir die bruid wat gereed moet wees. Ons het hierdie verskriklike skrifte en daar is nog talle op talle om deur te gaan, maar laat ons by hierdie oomblik kom. Dierbares, ek wil vir jou regtig vraag vra. As Jesus vanaand sou kom, en weet hy gaan kom, as die basyn vanaand sou blaas en die aartsengel aankondig oor die aarde, sal jy gereed wees? Want die woord van die Here sê, net hulle wat gereed was, later onderwyl hulle gaan het om te koop, het die bruidegom en die wat gereed was, in ons tens nou, is jy gereed? Is jy gereed? Pastoor, hoe word ek gereed? Wat moet ek doen om gereed te wees? Jy neem Jesus aan as jou persoonlike verlosser en saligmaker. Jy dien die Here nie omdat jy bang is om hel toe te gaan nie. Nee, jy dien die Here omdat jy hom so lief het, want hy het jou eerste lief gehad. Die Vader het jou so lief dat hy was bereid om sy seun te offer. Die vreeslikste offer, die bloed wat geloop het, gestroom het, soos wat hy vermink was. Die woord van Jesaja was heeltemal onherkenbaar. Sy baard uitgeruk, dorings in sy skedel ingedruk. Hy is met stokke geslaan, riete geslaan. My geliefde broer en suster, Jesus het die volmaakte prys betaal. Hoor vanaand hierdie erns waarmee ek roep. Is jy gereed? En luister, dis nie omdat jy goed is nie. Dis net die feit, jy die genade van die Here ontvang en jy het God jou vertroue gemaak en God is nou jou vertroue. Jy vertrou op die Here en die Here is jou vertroue. Dis 'n two-way. Dis nie net van een kant af nie. En daarom het Jesus so geween, want dit het net van sy kant af, het hy sy liefde geopenbaar, was hy so goed vir hulle, het hy hulle mooi gelei deur die woestyn, deur die Rooi See, alles wat hy gedoen het, deur die eeuwe heen, en nou hierdie hartseer, nou in hulle midde, en toe die uitspraak moet gedoen word, toe sê hulle, weg met Jesus, geef ons Barabbas, en op daardie vakantiedag, was die gebruik, een, die ergste krimineel, roep hulle, en hy word vrygelaat, maar Jesus bly gevange, en hy word uitgelei na die Whipping Post, dis 'n paal,
En dan wordt jouw arm staan verstrekt, vastgeboeid. Jouw rug is opgespan, uitgespan. En dan komen hier die Romeinse soldaten. Daar die kats, lees so in ry. Nou hulle weet, 40ste hou, hulle so geleer, die 40ste hou is so erg, dat jy op die oomblik sal sterf. Daarom het hulle 40 op 1, met andere woorde, hulle het 1 minder gemaakt, 1 minder gemaakt. Jezus het die volle kats, die volle prijs betaal. Vereis was, het Jezus in elke saak die vereiste nagekom, so dat manne en vrouwen soos julle vanavond op hierdie uitsending kan sê, oh, what a day that will be when my Jesus I shall see. Oh, halleluja, ek bid vanavond dat manne en vrouwen ons leven in hierdie tijd, ons leven in ons eie land, met die grootste onzekerheid, mensen voel hopeloos, luister, Suid-Afrika, jy gaan nie hoop by die regering kry, jy gaan nie hoop by die reservebank kry nie, jou hoop, our only hope, is Jesus Christ, in you, and in me. Kom ons gee Jesus, al die lof, ons enigste hoop, is Jesus Christus, wat in jou leven en in my leven. Kom ons gee die Heere lof, en dan sluit ons tyd het ons ingehaal. Maar dankie Vader, ons het by die meeste van hierdie baie belangrike skrifte gekom. Is jy gereed? Het jy jou lampies, is jou lampies volgemaak? Matteus 25 vers 13 sê nou die volgende. Vers 12 sê, maar hy antwoord en sê, voorwaar, ek sê vir julle, ek ken julle nie. Maar vers 13 is prachtig, van Matteus 25, vers 13. Waak dan, omdat julle die dag en die uur nie weet, waarop die Seun van die mens kom nie. Mag hierdie vir niks om bang te wees vir nie. Nie vrees opwek, nee. Ons het 'n joy. Ek sê ons het 'n joy. En ek dank die Here, ek verstaan. En ek bid so dat u dit sal verstaan. Dat die Here het jou lief. En hy wil nie hê, jy moet in daai plek beland, wat hy vir die duivel voorberei. Maar omdat God een regverdige God is, as jy nie met Jesus jou saak reggemaak het, dis die enigste weg, hy is die enigste waarheid. Wat een verlies, dat die deur gesluit word, en dis letterlijk, die hel het grendels, hy deure. Jesus het net aangestap gekom, hy het net oopgemaak, en hy het ingestap, en hy het Satan, op daardie stadium, was dit die werksplek, van Satan. Maar ons weet, in die afgelope boodskap, wat ons deurgaan, het ons specifiek, na Satans troon gaan kyk. Nou, hy het hierdie verskrikkelike drie gesê, ek wil opgaan en ons het baie mooi daarna gekyk. Ek wil. Luister, laat ek uit die pad uitkom. En laat Jesus alles word. More of you. Vul my cup, Lord. Till it overflows. Ek bid het in die magtige naam van Jesus. Oor elke dierbare en elke geliefde, wat na hierdie uitsending kyk, waak dan, omdat julle die dag en die uur nie weet, waarop die Seun van die mens, hoekom word het Seun van die mens genoem? Omdat Jesus sy heerlikheid verlaat het, en het mens, net soos ek en jy, die lewe deelagtig geword,
En is op elke, alles wat ek en jy deurgaan, die suffering, dit wat ons mee, dit mag dalk net 'n ander naam hê, maar die uitwerking is dieselfde. Die woord van die Here sê, en hy sê dit baie duidelik, dat die seun van die mens gaan kom. Hy sê niemand, nie eens die engele, ken die dag of die uur. En dit gaan, die Bijbel sê dit gaan soos die dief van die nacht, jy weet nie wanneer hy kom nie. As jy agterkom, dan het dit klaar gebeur. Dis precies hoe die koms van Jesus gaan wees. Daar die ander vijf het geslijmer, het geslamber. Hulle het nie moeite gedoen om naar die verkopers toe te gaan, om kerk toe te gaan, om te bid en om een vasting. Hulle het gesê, wacht, maar daar die wacht is nie gaan sit op een stoel. Wat doen jy? Nee, ek wacht. Nee, daar die wacht is een actieve wacht. Jy is actief in die woord. Jy is actief in jou gemeente. Jy is actief in hierdie uitsending, as jy nie gemeente het nie, dank ek die Here dat ons een lieflike gemeente het, wat ons kan bedien op Facebook, een fantastische groep, en daarom word daar soveel waarhede met die gedeel, so dat jy die Bybel baie beter sal verstaan, meer as ooit van tevore. Dis my gebed vanaand, wat is jy antwoord? Die wat gereed was, is na die bruiloftsmaal toe, en die wie nie gereed was nie, is uitgewerp, outcast, in die buitenste duisternis. Met ander woorde, Godse lig, Godse teenwoordigheid, daar is nie eers 'n milligram of 'n milliliter, noem het net wat jy wil, daar is niks, dis total lost, lost forever, dis nie Godse plan vir jou nie, daarom het hy gesterf vir jou. Kom ons sê net laaste keer, dankie Jesus, dat jy vir my gesterf het, en dat ek nie hoef te bekommer oor dit wat nog gaan gebeur nie, ek weet, die woord van die Here sê, ons moet waak. En ek wil vir jy sê, as daar ooit die tyd is, verhaal predikers, ons in bid vir ons predikers, daar is soveel aanslag nou teen die predikers, want as hy die herder kan slaan, as hy die herder tot een val kan bring, dan val die gemeente. Dis hoe dit werk in die geskiedenis. Hy weet, as hy die leier kan bond, as hy die leier kan seermaak, dan gaan die hele kudde, skape raak vinnig verbou weer, en hy hart op die hele wêreld rond, en roep, en hulle is nie in beskutting en beskerming, en onder die mantel van die bediening. Het jy geweet, as jy na hierdie uitsending kyk, en jy neem hierdie woord aan, dan staan jy onder die blessing, en die mantel, en die seën van die Here, van Maranatha, live, uitsending. Ek dank die Here, ek is so dankbaar, vir dit wat God vir ons gedoen het, en die kans, wat hy vir ons gee, en ek en jy kan vanavond sê, ek is gereed. Hoe kan jy dit sê? Want Jesus, het my sonde weggewas. Kijk, een sonde, wat nie in die hemel kan ingaan nie, maar Jesus, hy het nie net het weggewas nie, maar hy reinig en heilig my elke dag, Kolossense is baie duidelik, elke oomblik en elke keer wat jy repent voor die Here en sê, Here, ek het daar, die woord van die Here sê, where sin abounds, grace is bountifully. In ander woorde, die genade van God sal altyd groter wees as die duisternis, die lig sal altyd wen, en die duisternis sal nooit die lig kan oorweldig, nee, die lig oorweldig die duisternis, en ek en u kan in die lig stap, die heerlike lig, daar is 'n koortjie wat sê, die heerlike lig van die Here, van Jesus,
Kom ons stap in daardie pad. Kom ons wees gereed. Kom ons waak. Kom ons begin een dag en een uur uitroep van tijd tot tijd om te vas. Ek voel gelei in die volgende uitsendings, misschien het sal in volgende week wees, dat ons weer nagmaal gaan bedien. Dat ons allemaal deel het aan die lichaam, die deel het aan die brood en aan die wijn, wat een type en een symbolische betekenis van Jezus' lichaam en Jezus' bloed, wat een nieuwe verbond, een nieuwe testament aankondig, waarvan ek en jy nou een erfgenaam is van Jezus en een mede-erfgenaam. Een erfgenaam van God en een mede-erfgenaam samen met Jezus Christus. Kom ons gee die Here die laatste, beste lof op hem. Ek het vir hierdie paar, is afgryslike skrifte, maar elke een is so consequent, is dit as waarheid, soveel keer in verskillende boeken, verskillende hoofstukke, diezelfde sin die heel tyd sê, mense wat nie gewoon, werp hulle uit in die buitenste duisternis. Gaan weg, dis die tweede uitspraak, gaan weg, het jou nooit geken nie. Elke tekst, het ek geweet, dat gaan die uitspraak wees, gaan weg, ek het jou nooit geken nie. En die ergste is, as jy die hel belang, sal jy alles kan onthou. Jy gaan ook een lichaam hê, maar nie een verheerlikte lichaam. Jy gaan een lichaam hê, wat nooit kan sterf. Dis hoe God het beplan het. Dis hoe God het bepaal het. Met ander woorde, ons het nog nie eens gekom by die plek waar die wurm mense uitteer. Maar mense sterf nie. As daar die wurm klaar is, dan gaan hy net verder aan. Mense kan het nie keer nie, want dit is in een verskriklike plek. Een afgryslike plek. Waar vlamme dag en nacht brand. Swaal en vuur. My geliefde broers, is in afsluiting. Kom ons hou vas aan die Here. Kom ons waak. Kom ons bid. En ons roep uit. Kom Here Jesus. Ek is gereed. Lang het ek u verwag. Dankie dat u vir my gesterf het. Dankie vir die genade. Dankie vir u heerlikheid. En mag die Here u nou seën. Maar God vanaand mense aanraak wat siek is, mense wat altyd gewonder het oor hulle godsaligheid, vanaand het jy duidelikheid meer as ooit in jou lewe. Jy het duidelikheid dat Jesus het jou gered en dit maak die verskil. Mag die Here u seën, mag die guns van die Here met u wees. En ek wil nou bid dat die liefde van God en die genade van ons Here Jesus Christus en die inwonende krag van die Heilige Gees met elkeen van ons sy, met elkeen van ons bly, tot ons weer ontmoet in die naam van Jesus Christus, Yeshua HaMashiach, Baruch HaBashem. Geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Jy is 'n geseende omdat jy die naam van die Here aanroep. My geliefde broers, kom ons word nie moeg nie. Kom ons sak nie uit nie. Kom ons bly nugter en ons waak. Want enige oomblik gaan Jesus, wanneer hy die opdrag van die Vader kry, gaan hy sy bruid kom aan. En dan gaan ons, met al ons geliefdes wat ons al vooruit gaan het, ook verenig word. What a day that will be. Maar die grootste daarvan is, when my Jesus I shall see.
wat so passionate lief is vir jou, wat soveel tranen stort vir jou, het jy geweet dat Jesus as hoëpriester het medelee. Ons het nie een hoëpriester wat met ons zwakke here nie medelee het, maar een wat in elke opzicht deur versoekings en alles wat daarmee gegaan het, net soos ek en jy. So Jesus weet precies wat jy deurgaan. Hy voel vir jou, maar hy het voorsiening gemaak dat die Here help, dat die bitterheid, dat die smaad en al die goed weggaan. Geef jou vrou nog een kans, geef jou man nog een kans. Doen wat die Here van u verwag. Mag die Here u seën. Ek groet u met die seënwense. Halleluja. Hoe kan ek ophou as ons nou eintlik net opgewarm is? Ons het eintlik nog 'n uur nodig. Ons volgende uitsending gaan dinsdag aand 8:00 wees. En ek wil die baie mooi vra, moet dit nie mis nie. Ons is al een rol op hierdie stadium. En die Heilige Gees deel baie met my, baie, geweldig baie. En ek vandag gedink aan Paulus wat vir Timoteus sê, hy sê jy moet vinnig kom oor die Adriatiese see, want as die winter kom, dan kan niemand die see oorvaar nie. Hy sê, bring my mantel, want die winter is op pad, maar bring nie net my mantel, bring vir my soveel perkamentrolle as wat jy kan bring, want die Here praat nog met my, die Here praat nog, en hy skryf net neer, soos die Heilige Gees hom gee. Daarom het hy bykans 3/4 van die totale Nuwe Testament geskryf. Die Here seën nie, en die seënwense, Maranatha, Jesus kom weer. Amen, ek deel baie lief, pas julle self op, geniet die naweek, baie dankie vir geliefdes wat 'n bydra maak, ons waardeer het geweldig, en ons is nou op, ek het altyd die bekommernis gehad, want hier waar ek is daar baie keer baie krag onderbreek, en ons het nou op een plek gekom, sou die krag in elk geval uitgaan, het ons pelrings kan aangaan. Hier is een generator, maar hy raas so, ons sal nooit mekaar kon hoor nie, of julle sal my nie kon hoor. So ek dank die Here, nou ja, ons het soveel om te doen, laat die liefde van God in die hart praat, en in die hart deel, dat ons deelgenote is, van die koninkryk van lig, deur Jesus Christus se offer. Ek waardeer jy, ek het jy baie lief, en soos ek sê, mag jy fantastiese naweek hê. In Jesus, we are walking in victory. Ons staan in die plek en in die posisie van oorwinning. Ons gaan nie na dit, maar ons veg die vyand en sy aanslag vanuit die posisie van oorwinning. Meer as 'n oorwinnaar deur Christus Jesus wat ons die krag gee. God bless you. Gaan in vrede. Die Here seën u ryklik. Amen. Die seeraas roep heilig, die seeraas.